Broer en sister, goeiemôre en baie hartlik welkom. Ek hoop jy is rustig daar by jou huis. My gebed is dat jy ook werklik die vrede van die Here op hierdie oomblik sal ervaar en beleef. Ons het hierdie week die voorreg gehad, die wonderlike voorreg om te kyk na die Abraham-avontuur. En dis my gebed dat my verhouding en jou verhouding met die Here, dat dit ook werklik hierdie groot wonderlike avontuur sal wees. Ons ook elke dag sal weet, maar hierdie Here is ook by my, hy vat my by die hand en hy lei vir my. En daarom kan ons ook volgens hierdie erediens begin om te sê, ek slaan my oë op na die berge, waarvandaan sal daar vir my hulp kom. My hulp kom van die Here, wat die hemel en die aarde gemaak het, en wat trou bly tot in alle ewigheid. Amen. En daarom kan ons ook vir mekaar groet in die naam van hierdie drie enige God. Kan ons ook weet dat hy ons Vader is en dat hy ook elke dag op 'n unieke, wonderlike manier in elkeen van ons se lewens werksaam is. Daarom geliefdes, genade vir julle en vrede van God ons Vader in en deur Christus Jesus sy Seun deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Die gedeelte wat ons vanoggend gaan saam lees is, ons gaan klaarmaak eindig met hierdie Abraham-avontuur. Ons gaan saam lees uit Genesis 21 en ons gaan daar vanaf die 8ste vers saam lees. Maar kom ons word so 'n paar oomblikke stil hê, dan bid ons net saam. Ja Here, ons sê hierdie week het ons gehoor van Abraham se avontuur om saam met U deur hierdie wêreld te loop. Maar Here, in Abraham se lewe het ons ook gesien dat dit nie elke dag maanskyn en rose was nie. Dat daar ook krisisse was, dat daar ook oomblikke was, dat daar ook tye was wat hy gewonder het, maar waar is die Here en wat doen die Here en wat is fout, die hoekoms en waaroms. En Here, in hierdie tyd wat ons nou bevind, ervaar ons dit ook net al hoe meer en hoe meer. Ek dink dat ons baie daar so donker is. Daarom wil ons vanoggend kom en wil ons vra dat U hierdie gedeelte wat ons gaan saam lees, Here, dat U woord vir ons sal oopbreek. Dat elkeen van ons vanoggend maar net weer opnuut hierdie waarheid sal hoor. U is lief vir ons en U ken ons elkeen by die naam, Here. U vat ons by die hand. Daarom kom ons nou en ons bid dat U vir ons hier sal seën. Here, dat U vir ons genadig sal wees in die naam van Jesus. Amen. Genesis 21 vanaf vers 8 lees ons, Isak het groot geword en die dag toe hy gespeen is, het Abraham 'n groot fees gehou. Toe Sara, die seun wat Hagar, die Egiptiese slavin vir Abraham in die wêreld gebring het, sien lag, sê sy vir Abraham, jaag hierdie slavin en haar seun weg. Die seun van hierdie slavin mag nie saam met my seun Isak erf nie. Abraham het ter wille van sy seun Ismael baie sleg gevoel oor wat sy gesê, want God het vir Abraham gesê, moenie sleg voel oor die kind en oor jou slavin nie. Luister na alles wat Sara vir jou sê, want uit Isak sal jou nageslag gebore word. Tog sal ek die seun van die slavin 'n nasie laat word, want hy is jou kind. Vroeg die volgende môre het Abraham kos gevat en 'n velsak water en dit vir Hagar gegee. Hy het dit saam met die kind op haar rug gesit en haar weggestuur. Sy is toe weg en het in die Berseba-woestyn rondgeswerf. Toe die water in die velsak opraak, het sy die kind onder 'n doringbos neergesit en 'n entjie daarvandaan gaan sit, omtrent so ver as wat 'n mens met 'n pyl en boog kan skiet. Want sy het gedink, ek wil nie sien as die kind doodgaan nie. Terwyl sy so daar sit, het sy begin huil. God het die kind hoor huil. En die engel van God het uit die hemel na Hagar geroep en vir haar gesê, wat is dit Hagar? Moenie bang wees nie, want God het die kind daar waar hy lê gehoor. Staan op, tel die kind op en troos hom, want ek sal hom 'n groot nasie laat word. Toe het God haar oë oopgemaak en sy het 'n put met water gesien. Sy het die velsak vol water gaan maak en vir die kind water gegee. God was by die kind en hy het groot geword. Hy het in die woestyn gewoon en het handig geword met die pyl en die boog.
Hy het in die Paran-woestyn gewoon en sy ma het hom met 'n vrou uit Egipte laat trou. Ons lees tot sover. Kom ons kyk na vers 13 van Genesis hoofstuk 21. Hier sê die Here, tog sal ek die seun van die slavin 'n nasie laat word, want hy is jou kind. Tog sal ek die seun van die slavin 'n nasie laat word. Ek wil vanoggend hê dat ons vir ons die vraag moet afvra. Wat is vir ons waardevol in die lewe? Ek wil vra, wat is die waardevolste ding in my lewe? En ek dink ek en jy kan vanoggend kom en ons kan baie antwoorde gee. Ons kan vertel van baie dinge wat vir ons waardevol is, baie dinge wat vir ons so belangrik is dat ons eenvoudig dit nie wil prysgee nie. Maar ek dink as ons regtig begin ernstig raak en eerlik raak, dan sal ons seker ontdek dat dit wat vir ons die belangrikste in die lewe is ons gesinne. Ek en my vrou en haar man, kinders. En ek sal nooit vergeet nie. Iemand het eendag vir my 'n vraag gevra. En dit was vir my so ontstellend. Ek kon nie dink hy het dit vir my gevra nie. Ek het nie geweet wat om vir hom te antwoord nie. Hy kyk my in die oë en hy sê vir my, watter een van jou kinders is vir jou die belangrikste? As jy moet kies tussen jou kinders, watter kind is vir jou die belangrikste? Ek het amper op my rug geval. Ek kon dit nie glo dat iemand 'n onderskeid tussen sy kinders kan maak nie. Maar weet jy, as ons na hierdie gedeelte kyk wat ons vanoggend hier lees, dan sien ons dat dit eintlik is waaroor hierdie gedeelte gaan. Dat hierdie aardsmoeder Sarah, dat sy so 'n geweldige onderskeid maak tussen die twee kinders. Dat sy eenvoudig kom en vir Abraham die aardsvader sê, maar jy moet hierdie slavin, se seun moet jy eenvoudig wegjaag. En as 'n mens na hierdie gedeelte kyk, dan is dit so aangrypend, so ontstellend, byna ongeloofbaar dat hierdie Abraham, by wie ons hierdie week so intens stil gestaan het, dat hierdie Abraham so betekend is en dat hy eintlik maar net eenvoudig toegee. Ja, hy gryp so 'n bietjie in, hy gee 'n velsak met water en hy gee 'n bietjie kos. Maar eintlik is daar niks meer wat hy doen aan hierdie saak nie. Maar dan nie wonder, ons lees dit alreeds as die psalmdigter skryf, as die onmoontlike gebeur. As die onmoontlike gebeur dat jou pa of jou ma jou dalk sal verlaat. Jou pa of jou ma dalk die rug op jou sal keer. Weet een ding, God sal jou nooit verlaat nie en God sal jou nooit vergeet nie. En weet jy, dit is wat ek na hierdie week se Abraham avontuur ontdek het. Ek dink ons kyk so maklik teen Abraham vas en ons kyk teen hierdie avontuur en ons kyk al hierdie intriges wat in sy lewe plaasgevind het. Maar weet jy, die wonder van hierdie gedeelte is dat ek ontdek, maar hierdie gedeelte gaan nie oor Abraham nie, dit gaan nie oor Sarah nie, maar hierdie gedeelte gaan oor God. En dit gaan oor God se genade, dit gaan oor God se liefde. En weet jy, ek ontdek ook in hierdie tyd waarin ons leef, dat ek en jy ook maar baie keer wonder of God my nog werklik liefhet. Dat ek en jy ook baie keer wonder, maar is daar nie dalk ander kinders in God se huisgesin vir wie hy meer lief is en vir wie hy meer omgee nie. En dit is dan die tema, liewe broer en suster, van hierdie gedeelte, in hierdie tyd, in hierdie omstandighede waarin ons bevind, dat ons vanoggend kan hoor en kan weet, maar God het vir my, dan kan jy vanoggend maar jou hand so teen jou druk, God het vir my baie lief. Ek hoef nie rond te kyk nie, hoef nie na ander mense te kyk nie, hoef nie te kyk hoe God teenoor ander optree nie. Maar hierdie wonderlike vastigheid, hierdie absolute sekerheid
alles dinge dalk vanoggend hoe donker in jou lewe, om met hierdie gedeelte te kan ontdek, maar God het my lief. Ons lees dit dan ook in hierdie teksvers, van hierdie slagvin en haar seun. Tot sal ek die seun van die slagvin 'n nasie laat word. As ons na hierdie gedeelte kyk, dan is hier vir my 3 dinge wat na vore kom. 3 dinge wat ons in hierdie gedeelte raak sien. In die eerste plek, kom ons kyk na Ismael se verhaal. In die tweede plek, kom ons kyk na Isak se verhaal. En in die derde plek wys hierdie 2 kinders se verhale na God se seun, na Jesus se verhaal. Ismael se verhaal, Isak se verhaal en Jesus se verhaal. Ja, as ons hierdie verhaal van Ismael lees, dan is dit hierdie hartseer verhaal. Hierdie hartseer verhaal van 'n papa Abraham wat 'n teeter toelaat dat die slagvin met haar seun eenvoudig net weggestuur en weggejaag word. Ons lees dat hulle in die woestyn intrek. En ons weet almal dat daar woestynomstandighede, hierdie barre uitmergelende omstandighede is. En ons lees dan ook in hierdie gedeelte, dit is wat dan uiteindelik gebeur. As die kos opraak en die water raak op, dan is daar niks om aan vas te hou. Dan is daar geen hoop nie, dan is daar geen toekoms nie, dan is daar geen verwagtinge nie. Ons lees dan ook in hierdie gedeelte hoe dat Hagar huil, hoe dat die trane deur haar oë loop, en hoe dat sy nie hierdie situasie kan hanteer nie, hoe dat sy vir Ismael haar een kant gaan neersit, want sy wil nie sien hoe dat hy sterf nie. Kom ons hoor die genadige ingryping van ons liefdevolle hemelse Vader in hierdie situasie. Kom ons lees hier, ek en jy wat daar ook in hierdie tyd daar voel, maar ek wil ook maar liewerste van wegkryp en my ore toe druk en my oë toemaak, wat ook altijd in die oggend opstaan, die trane wat uit my oë uitvloei. Die wonder van hierdie gedeelte is dat God sien raak. En God hoor, hy hoor elkeen van hierdie geluide, hy hoor hierdie gehuil, hy hoor hierdie gekerm. En dan kom hy en hy kom praat hier met Hagar, en hy gryp in, en hy verander die situasie. Ja, die aanvanklike is dat sy skielik tussen hierdie wasigheid van haar trane ontdek, maar hier is 'n put. En sy gaan na die put en sy gaan skep daar water en die is weer hoog. Maar die groot wonder in hierdie situasie, hierdie omstandighede is dat die Here haar geloofsoë oopmaak. Dat die Here vir haar hierdie slagvin, hierdie minderwaardige, hierdie weggooi vrou, hierdie weggooi kind, dat hy vir hulle sê, ek is vir julle lief. Julle is my kinders, julle is vir my net so belangrik, ek gee vir julle net so om. Ek sal nie toelaat dat daar iets met julle gebeur nie. En dan kom hy na hierdie weggooi vrou en hierdie weggooi kind, en hy sê, hierdie seun Ismael sal ook 'n groot nasie word. En dan sien ons hoe dat hulle hier in die woestyn oorleef, hoe dat hy kan begin leer om met 'n pyl en 'n boog te skiet, en dat sy vir hom 'n vrou in Egipte gaan haal. En as ons verder in die geskiedenis lees, dan sien ons hoe dat hierdie uit Ismael hierdie groot volk ontwikkel het. God wat raak sien, en God wat hou vas. Wat lees ek in hierdie gedeelte? Die mense boosheid aan die een kant, die mense wat wil regeer en die mense wat wil beheer. Maar aan die ander kant God se genade en God se liefde en God se omgee. Dit bring ons dan by die tweede verhaal, Isak se verhaal. Ja, ons het hierdie week vir mekaar gesê, ons het daarby stil gestaan. Ons het hierdie week gehoor hoe dat daar gewag is op hierdie kind. Ons het hierdie week gehoor van dat daar naderhand soveel ongeloof en moedeloosheid was en dat niemand meer geglo het dat Abraham werklik 'n kind sou hê. En dat hy sy eie planne gemaak het. Ons het gelees hoe dat Sara so ongelukkig was toe sy gehoor het dat Hagar lag omdat sy nie swanger word nie. Dan gebeur hierdie groot wonder, dan gebeur hierdie goddelike wonder as die Here ingryp. Die Here gee vir hulle hierdie seun Isak.
Ons het hierdie week vir mekaar gesê hoe wonderlik ons gedagtenis vrye teels gee om te kan beleef hoe hierdie ou man van 100 jaar in sy tent sit en hoe dat hy sien dat hierdie seentjie daar buite rondspeel. Ons het ook afgesluit met hierdie opdrag van Abraham dat hy hierdie kind, hierdie verbondskind, hierdie kind wat die hele vashou plek is waarin hy vashou dat hy die opdrag kry om vir Isak te moes gaan offer. Ja, dan weet ons hoe dat Abraham gehoorsaam is, hoe dat ons in Genesis 12 begin het en gelees het, dat die Here kom sê, trek weg van jou mense af, trek weg van jou familie af, en hoe dat hy gehoorsaam was. Maar ons het ook gesien in hierdie gedeelte as hy vir Isak moet gaan offer, dat hy bereid is om alles prys te gee. Maar ons het ook gelees dat hierdie Abraham en hierdie Sarah, dat hulle nie net eenvoudig alles reg gedoen het nie. Ons het ook gesien van die struwelinge, die stryd tussen Abraham en Lot, die stryd as hulle Egipte binne gaan en Abraham vir Sarah sê, maar moenie vir die mense sê, jy is my vrou nie. En dan ontdek ons in die derde plek. Dit gaan in hierdie gedeelte oor Jesus se verhaal. En wat is die verhaal van Jesus? Die verhaal van Jesus is om vanoggend vir my en vir jou weer opnuut te laat ontdek. Maar die Here gee vir my om en die Here is vir my lief, ten spyte van wat my omstandighede is. Die Here is vir my lief, al voel ek vanoggend soos Ismael. Al kyk ek om my rond en ek ervaar en beleef, maar die ander kinders is dalk soos Isak. God is by my en God is vir my lief en God sien my raak en God hou my by die hand. Hy draai nooit sy rug op my nie, hy hou my vas. Hy sien vir my as ek daar in die woestyn lê en hy sien vir my as die trane uit my oë uitloop. Die wonder is dat ek ook weet dat hierdie God by my is. As ek vir my voel ek moet my eie kind gaan offer. En broer en suster, dit is waarom Jesus na hierdie wêreld toe gekom het. Ons lees so mooi in Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Kom ons sê dit weer van mekaar. Kom ons hoor dit, want so lief het God die wêreld gehad, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. En ewe skielik ontdek ons dat dit nog steeds is wat ons in die lewe ervaar en beleef. Aan die een kant die boosheid van die wêreld, aan die een kant die korrupsie. As ek en jy volgens na ons eie lewens kyk en ons kyk na ons eie situasies en ons kyk na die wêreld en ons kyk na omstandighede, dan beleef en ervaar ons ook van dit wat in Sarah se hart aangegaan het. Van mense wat op mekaar jaloers is, van mense wat op mekaar neersien, van status, van allerhande dinge. Maar weet jy waarin kan ek en jy vanoggend vashou? Ons kan vanoggend daarin vashou dat wat ook al vanoggend in my hart aangaan, onsekerhede, dinge waaroor ek worstel, dinge waaroor ek wonder, dat ek hierdie een groot sekerheid kan hê. Maar die Here sien my raak. Die Here werk deur die Heilige Gees op 'n unieke, ongelooflike manier in ons lewens. Ons kan ons ook vanoggend daarvan getuig, ook met daardie alleen dae, daardie donker dae, daardie woestyn dae, daardie dae waar die trane ook uit ons oë uitgevloei het, daardie dae wat ons so sonder hoop was, dat die Here deur die Heilige Gees keer op keer kom en ingryp in ons lewens en vir ons weet wat kruis, die kruis van Golgotha.
kruis waaraan Jesus Christus sy enigste seun gesterf het, omdat hy daardeur vir my en vir jou net weer opnuut kom bevestig en bekragtig het, hoe lief is hy vir ons en hoe gee hy vir ons om. Weet jy, daarmee wil ek afsluit. Ek wil vanoggend regtig vir jou bid, en ek wil hê jy moet vir my bid, en ek wil hê ons as gemeente moet vir mekaar bid. Dat ons ook in hierdie jaar 2021, met al die uitdagings, en al die onvoorspelbaarhede wat vir ons voorlê, dat ons net vanoggend sal kan sê, wat 'n avontuur, wat 'n avontuur, wat 'n heerlikheid om te weet, dat God ook vir my by die hand neem, vir my raak sien, en vir my lei. Mag ons hierdie vrede in die Here beleef. Amen. Dankie Here, dat U groter is as wat ons ooit kan dink. Dankie Here vir U groot liefde, en dankie vir U genade. Ons bid dit in die wonderlike naam van Jesus ons Verlosser. Amen. Broer en suster, ontvang nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met elkeen van julle wees en bly. Amen.